2 to 3 weeks, what can we learn of the life of Matthew? First of all, God can use anyone to help him in his work. We should not feel unqualified because of our appearance, lack of education, or our past. Jesus looks for sincere commitment. We should also remember that the highest calling in life is serving God, no matter what the world says. Money, fame, and power cannot compare with being a follower of Jesus Christ. Now, toe ek jonger was, toe ek so net so pas uit die skool uitgekom het, julle kan dit nou nie sien nie, want my vrou het in my hare ingevaar, en sy sny dit kort, sodat ek gemaklik kan wees, maar wanneer my hare lang word, dan lyk dit erger as Christus. En ek het dit met 'n passie, wou ek dit verander. My hare het gekrul, die oomblik as my hare lang word, dan maak hy so, en as hy bietjie langer word, dan maak hy weer so, en ek het dit nie gelike nie, ek was ontevrede. Ek het my gedurig deur my hare probeer reguit kry. Ek het alles gedoen, ek het gewellestryd, en ek het op 'n stadium met iemand vir my gesê, as jou hare met petrol was, dan sal dit reguit wees, ek het dit opgedoen. Dit het nie gewerk. Ek was ontevrede met my voorkoms. Ek gedink ek sal nooit 'n vrou kry, en ek vra my vrou my om haar te trou. Maar ek was ontevrede, ek was ongemaklik, ek was nie iemand wat voor mense kon praat nie. Ek was skaam. Maar wanneer die Here kom, dan verander hy. En hy stel jou in staat vandag, okay, my maag moet bietjie kleiner word, maar dit sal kom. Maar ek kan met vrymoedigheid praat, ek kan met vrymoedigheid voor mense praat. Hoekom? Omdat ek iets gedoen het, nie omdat die Here iets gedoen het. Secondly, it seems as if Matthew was a hospitable person. Hospitality is crucial in our Christian walk. Jesus was quite at home in the house of Matthew, and he would be at home with any person, no matter the status of the person. Jesus is absolutely at home, quite literally, with sinners and outcasts and those on the margins. But he would never compromise in any way. What am I saying? I'm saying that we can be where Jesus wants us to be if it's amongst sinners and amongst all those people. What we must not do is compromise our message. And unfortunately today in many churches, the message is compromised in order to keep the people at peace. The message of the cross is compromised in order to keep people happy. In order to keep people in the church so that they do not leave and the income do not fall or become less. Thirdly, Jesus accepts you just as you are. One of the most fascinating things about this story is not what is written, but what isn't written. And what isn't written is at no point did Jesus ask any of his guests to change. He just accepted them as they are. Think about the characters who were his guests. He didn't tell them to change. I don't know if those of you who were here last week, we spoke about James being the first apostle to be martyred to death. He was sent by Herod to be beheaded. And there was a person that accused him falsely of certain things. And this man, when
James started walking towards where he would be beheaded, this man was together with him, and he wanted to see the fear. He wanted to see the anguish. But he didn't. What he saw was this person walking in victory, walking with joy. And that spoke to him, to the effect that he gave his life to Jesus, and he was beheaded with James. Did James tell him to change? No. Just the presence. Christ in me, the hope of glory. Just to be. It is not what I say with my mouth that will change people. It is my conduct. It is my way of life. What you see in church is what you should see at home. Let us look at the characters. First, there was Matthew himself, a tax collector. Matthew would have been seen as socially and morally corrupt. But Jesus didn't ask him to change. He just says, follow me. He doesn't say you can only follow me if you give up your sinful lifestyle. There are no conditions attached at all. Jesus just accepted Matthew exactly as he was, and he loved him as he was. Because you see, if we accept Jesus, I don't have to change. He will change me. I don't have to do anything, because I don't have to try to do something, because Christ in me will allow me, will move me to change. I will want to, en die dinge sal gebeur van self. Maar die verskil is, ek moet op hom gefokus wees, ek moet toelaat dat hy in my lewe inkom. Second, we are told in verse 10 that there are sinners at the dinner table. But we are not told that Jesus is preaching at them, telling them to repent of their lifestyles. No, I love this. I got this from somebody, and I love the way this guy says it. He says, no. He's just hanging out with them, enjoying a dinner party with them, totally relaxed in the company of sinners. Why? Because His presence is that which will convict somebody. He doesn't ask them to change. He doesn't refuse to eat with them until they have repented. Jesus just accepts them as they are and loves them as they are. Gaan nie weer daai ouens kyk nie. Daai ouens, hulle is. Ek sê nie 'n mens moet oor woord gaan nie. Ek sê nie mense moet dinge gaan soek nie. Maar die Here gaan jou lei, en die Here gaan vir jou pad maak, en die Here gaan jou bring op 'n plek waar in die natuurlike jy sal wil sê nee. Wanneer die Here jou vat, dan moet jy wees wat jy is. Want wat jy is en wat in jou is sal tot mense spreek. Thirdly, we are told in verse 10 that Jesus' disciples are at the dinner, and again, Jesus is perfectly comfortable with that. Too many churches, either consciously or subconsciously, encourage their members to only socialize with other Christians, to live in some sort of holy huddle as if mixing socially with non-Christians will somehow infect our spirituality. No. We are the salt of the earth. We are the light of this world. As die sout laf geword het, hoe gaan dit enige effek hê? Ons moet juis in hierdie wêreld wees as die sout. Nou die sout, as ek dit kan vat, die sout klim nie in die wêreld en klim nie in die kos en sê, hier's ek nie. Die sout is nie. En dit het 'n effek. Wie van julle het al iets geëet wat sonder sout is?
Robert hou van slapchips. Maar hy sê vir my, pastoor, hy sê, as hulle my begrawe, moet hulle daar op die graf met 'n slapchips sit, maar hulle moet net sout na sy lys sit. Want sonder sout beteken dit niks. But Jesus' approach is completely the opposite. He's quite happy to dinner party for tax collectors, sinners and disciples. And he's quite happy for his disciples to mix socially with tax collectors and sinners. Nou, julle sal weet, ou Paulus, toe Petrus daar saam met die heidene geëet het, en hy hoor Jakobus kom van die hoofkantoor af, skielik is hy verander. En Paulus het hom gevat en hom op sy vingers getik, sê jy doen nie, dit is nie hoe jy werk. Dis nie hoe dit werk. Wanneer Christus in my is, dan laat ek hom toe om binne in my en deur my te lewe, om ander mense te bless. Nie deur wat ek sê nie, maar deur hy wat in my is. Vierdens, Jesus hanteer die godsdienstigheid van mense en sit hulle mooi op hulle plek. Ek like dit. Hier word 'n maaltyd gehou deur 'n tollenaar en Jesus en sy disippels is teenwoordig. Die Fariseërs is ontstel. En hulle sê vir sy disippels, waarom eet julle meeste saam met tollenaars en sondaars? Nou ons moet onthou dat die Fariseërs was Purityne, ek het daai woord gaan opsoek. Purityne beteken, hulle het aan niks geraak nie, hulle onttrek aan alles en hulle het nie, julle weet wat ek sê. En dit wat hulle waargeneem het, was geheel en al buite hulle verwysingsraamwerk. Toe hulle sien, hier is Jesus, en ek meen, hy het 'n reputasie gehad. Julle sal weet, baie van die dinge wat Jesus gedoen het op watter dag gedoen? Op 'n Sabbatdag. En hulle was omgekrap. Vir hierdie Fariseërs het dit gegaan om reëls en regulasies te onderhou. Volgens hulle mag jy met enige persoon in kontak wees nie, anders kan jy nie tot God nader nie. Mense soos die tollenaars en enige persoon wat volgens hulle nie rein is nie, moet vermy word. As hulle 'n tollenaar daar sien, dan hardloop hulle hierdie kant op. Hulle is absoluut, hulle wil wegbly van dit, want dit affekteer hulle saligheid of hulle godsdienstigheid. En het is interessant dat hulle nie vir Jesus genader het met hulle vrae nie, maar sy disippels, wat wil hulle doen? Hulle wil onmin saai onder die mense. Weet jy hoeveel mense is daar in die kerk vandag wat onmin wil saai tussen broer en suster? Hierdie gedrag kom ons dikwels teen onder die kinders van die Here. Hoekom is dit so? Dit behoort nie so te wees nie. Jesus sê vir sy disippels, hy sê, dit behoort nie so te wees met julle saam. Ons lewe vandag in 'n tydperk van geweldige verandering en te midde van die toestande in verskeie dele van ons land. Die politieke onsekerheid, die kwessie van grondonteiening sonder vergoeding. En daar kom Jesus se oproep tot u en my deur al die apostels wat hy geroep het en ook tot u en my. En hy sê, volg my. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Dit gaan nie vandag oor 'n politieke party. Vir my gaan dit op wat die Here in jou binneste vir jou sê. En al wat die Here van u en van my verwag is om te sê, Here, hier is ek. Gebruik my, maak met my net soos wat u wil. Ons het Dinsdag aand het ons gekyk, ek het so 'n rukkie terug gesê, in die Ou Testament sê die Here vir Esegiel, dink ek, gaan af na die pottebakkershuis van Jeremia. En Jeremia het gegaan en het gekyk en ons sing die koortjie, U is die pottebakker en ek is die klei.
En die pottebakker sit hierdie klei op die pottebakkerswiel en hy werk met dit van binne af, van buite af na binne toe. Maar in die Nuwe Testament sê Jesus, ek is die wynstok en julle die lote. En in die Nuwe Testament werk die Here van binne af na buite toe. Nie meer van buite af na binne toe. En wat hy wil hê is dat ons moet vir hom sê, Here, kom vul my lewe. Vat alles, doen alles, ek wil niks van myself voorhou nie. Laat U heeltemal geheel en al my lewe oorheers. Laat my eerste gedagte in die oggend wees, die Here is my herder, ek kom niks kort. As ons hom volg, sal hy ons neerlê in groen weivelde. En ons lei na waters waar rus is. Hy sal ons 'n maaltyd berei teenoor ons teenstanders. Ek wil vir u sê, ons lewe in so 'n onsekerheid in hierdie land van ons. En mense word angsbevange as hulle dink aan die dag van môre of aan volgende week, aan volgende jaar of na die verkiesing. Maar u en ek, kinders van die Here, hy is die een wat bepaal. As ons in sy gasvryheid lewe en mekaar met respek hanteer ten spyte van ons verskille, sonder om mekaar te probeer verander om soos ons te wees, sal ons genesing kry vir baie dinge wat binne in ons woed. Ek het hier geëindig met God, ons sal God se doel vir ons lewe en toekoms vervul. Ons loop rond met soveel bitterheid en soveel onnodige dinge wat binne in ons broei. En ons laat toe dat dit ons lewe oorheers. In steede van om toe te laat dat die Here my lewe oorheers. In steede van om te kom en vir hom dan te sê, Here, wie is U vandag my herder? Rig U my voetstappe vandag. Laat U woord 'n lig op my pad en 'n lamp vir my voete wees. Lei my Here, laat U woord ryklik in my woon, dat dit my fondasie sal wees, dat ek vanuit U woord af lewe. En nie myself my eie begeerlikhede. Ons gaan vanoggend aansit aan die tafel. En ek wil vir u sê, dit is nie die tafel van die volle evangelie kerk nie. Dit het niks met die kerk te doen nie. Dit is die tafel van die Here. Wat Jesus, hierdie sakrament het Jesus ingestel. Die aand voordat hy verraai was. En aan die kruis gaan het vir een vir my. Ek wil vra dat ons net ons oë sal toemaak. Vader, as ons kom by U woord, ons kom by die gedeelte waar ons dan sien dat U die aand voordat U verraai was, het die brood gedeel en gebreek met U disippels. Dan wil ons vandag kom, Vader, en U ken ons, U woord sê, ons moet ons self reinig, ons moet die dinge bely wat ons weerhou, wat ons te nakom, of wat ons voel, ons is te nakom, dinge wat ons pla. Here, U woord sê, as ons sonde, ons oortredinge bely, U is getrou en regverdig, om ons die sonde te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Kom dan vanmôre, Vader, in die naam van Jesus. Seën die brood, die wyn in ons liggame en laat dit wees tot eer en verheerliking van U naam. Here, laat ons die liggaam van Jesus onderskei. En laat ons besef dat Jesus het aan die kruis gesterwe vir ons, sodat ons kan lewe. En ons gee aan U al die lof en die eer. Seën dan hierdie tafel, Vader. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.